Ons gesels vandag met die tegniese en nasionale bemarkingsbestuurder van InteliGro, Janet Lawless. Janet, ons hoor al hoe meer dat data die toekoms van landbou is. Ons leef tans in 'n wêreld waar daar 'n oorvloed van data is, van Google tot selfs platforms soos ChatGPT. Hoe moet 'n boer oor data dink en watter rol speel dit regtig op plaasvlak? Daar is vandag 'n ooraanbod van data, daar's baie data daar buite, maar die vraag is altyd, hoe geloofwaardig en prakties bruikbaar is dit vir die boer op sy plaas om sy en met sy omstandighede? Meer data is nie noodwendig beter nie en daarom begin ons by InteliGro met projekte soos Intellect Solutions waar ons op klein persele wetenskaplik en onafhanklike data produseer of skep sodat ons op die einde van die dag die boer kan ondersteun om beter besluite te maak. Maar dan gaan ons ook verder en ons vat daai, ek wil amper sê small plot, klein plot proefdata en ons gaan pas dit toe op sy plaas onder sy grondomstandighede, sy klimaatsomstandighede, sy bewerkingspraktyke. En so kry jy nie net data wat iewers daar buitekant is nie, maar jy kry data vir jou plaas in jou omstandighede. Mense sê dikwels dat data die sleutel tot voedselsekerheid is. As ons kyk na produsente se rol vandag, hoe help data hulle om hierdie verantwoordelikheid te dra, veral in 'n tyd waar hulpbronne al hoe meer beperk is? Nou, produsente is regtig onder geweldige druk en hulle het 'n geweldige verantwoordelikheid in terme van voedselsekerheid. En dit word nie makliker daar buitekant nie. Soos jy reg sê, daar's minder vrugbare grond beskikbaar. Insette raak al hoe duurder, water is al hoe skaarser en ons moet dit al hoe slimmer gebruik. En dit beteken eintlik net dat produsente soveel meer met minder moet doen. En hier is data 'n baie belangrike hulpmiddel wat ons kan gebruik, want dit help ons om presies te verstaan hoe ons hulpbronne optimaal kan aanwend. Dan weet jy waar jy kan spaar en waar jy werklik kan belê vir die grootste impak. En ek dink so kan produsente meer volhoubaar hulle rol vervul en steeds winsgewend bly, wat baie belangrik is. So jy sê dis nie noodwendig oor meer data of meer produksie nie, maar oor beter. Nou hoe lyk dit in die praktyk vir 'n boer? Ja, presies. Meer kan baie keer ook baie nadelig wees. Jy kan insette mors of self jou risiko onnodig verhoog, maar beter is altyd beter. En dit beteken dat beter data kan lei tot beter insigte, tot beter besluitneming. En met hierdie data-gedrewe projekte van ons Intellect Solutions en Infield, help ons produsente om nie te raai nie, maar om regtig op feite, insette beter te kan bestuur. En uiteindelik gee dit die produsente meer sekerheid dat hulle hulle rol in voedselsekuriteit op beter kan vervul en in dieselfde tyd wat baie belangrik is, ook winsgewend en volhoubaar kan bly boer. En dit was die tegniese en nasionale bemarkingsbestuurder van InteliGro, Janet Lawless. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.